Ons datum 7 Maart 2025. En dit is Okahandja wat ons na kyk. En julle kan sien Okahandja is groen. So wat is belangrik wat ons vanmôre vir ons mekaar kan help en wys, is dit die digtheid. Ek kyk bo van 'n verdieping af en jy kan nie die grond sien nie. So het gras opgekom. Dis wat belangrik is, dat ons dit moet weet. Hoe kry 'n mens dit reg? Want daar agter in die veld, daar kan ek sien, is dit baie, baie eiler. En hier is dit baie, 3 keer meer of so, is die digtheid. Dis die kern wat elke landbouer, elke tuinier, elke mens moet weet hoe om grond te bou. As jy begin met 'n digte stand. Goed, maar dis soos Henkel gesê het, Henkel, ons begin elke jaar van voor af, na die droogtes. Maar Henkel, wanneer ons dit kan regkry na 'n paar jaar, as daai grond 'n bietjie gebou is, bietjie koolstof ingekry het, bietjie grondlewe ingekry het, bietjie rus ingekry het, daar gaan daardie blou buffelgrasse opkom. En hulle is dan nie meer so afhanklik van elke jaar goeie reëns en swak reëns en groot reëns nie. Hulle vat dit, hulle kan dit vat. So dis wat belangrik is. En hier het die hark die grond gestimuleer. Kyk maar net, as jy grond so lekker hark, hoe kom dit op volgende jaar? Al is dit so kaal, so daar onder die boom by daai kolletjie, dan kom die eenjariges, die pioniergrasse baie op. Dis die begin van 'n hoë sukses weidingbestuur, is 'n digte standgras.